En 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Is hierdie nie inderdaad die interessantste, deurmekaarste tyd van die jaar nie? As jy tydskrifte oopmaak en as jy met mense praat, en veral die dames, dan is hier die heerlikste, lekkerste planne en idees vir kos. En hoe ons gaan braai en hoe ons dit gaan doen en hoe jy hierdie slaai moet voorberei en hoe jy hierdie kos moet maak, hoe jy hierdie aartappelslaai moet maak en het jy al hierdie geproe en bla bla bla. In Januarie, dan wil ons almal diet. Dan wil ons planne maak om ontslae te raak van die effek van dit wat ons verkeerd gedoen het. Is presies dieselfde met ons geestestoestand, né? Ons wil aangaan en ons wil die vreeslikste dinge doen. Maar dan dink ons gaan baie vinnig 'n oplossing kry om reg te maak vir wanneer ons God moet ontmoet. Het werk nie so nie, hoor. You got to be right with God. Jy moet altyd reg wees met die Here. En ek vertrou dat die Here vir jou in hierdie tyd waarin ons lewe, in jou siels geestesplek gaan reg vind as hy kom. Here, baie, baie dankie. Ons weet almal u koms is voor die deur, maar dankie dat ons kan reg lewe sonder om eers te probeer kanse vat om verkeerd te lewe. Dankie dat u daar is vir ons. Dankie dat in hierdie tyd is u die een wat vir ons 'n rots en 'n anker is. Amen. Baie, baie lekker naweek vir jou. Gaan geniet hom. Bye bye.